Ok, ons is hier by Balfour Highway. Volgende op die ding is McCormick en Landini. Praat die. Is die nuwe superreeks in rooi. Almal wat 'n 8860 kan kom kyk na hierdie plek en hy is beskikbaar in rooi. Dit is hoe die nuwe 8865 lyk en dit is Dis hy ou vierkantige trekkers wat hulle gehad het. Dis nou net 'n nuwe bonnet. En al die goed. Agterom het ons die 4x2 meter Juras hard reeks. Nou in Vella bou hulle twee rotors. Hulle bou 'n 3.5 meter rotor en 'n 4x2 meter rotor. En met 'n kombinasie van daai rotors kan ons gaan tot en met 16 meter hard op 'n slag. So jy kan 4 tolle opsit. Jy kan binnekant toe hark, jy kan buitekant toe hark om op te hark. Of jy kan hom enkel tolle kry soos in hierdie geval het ons die grootste tol op 'n 3-punt masjien wat dan vry of effektief 4.2 meter hark. En as ek